Okay, action. Liewe mense, baie welkom hier by Prating. Natuurlik is ek hier aan die helm, maar die span is belangrik. So ons het gedog het kan lekker wees om bietjie met almal te gesels en julle 'n kykie te gee agter die skerms, want julle verdien dit, my liewe mense. We're gonna be prating. Prating. We're gonna be prating. Ek dink na die sukses van seisoen 1 en 2 het dit bietjie na Groothond se kop toe gegaan. Hy is gewoonlik all about Legehness, maar hy is nie meer so lekker nie. Voor ons begin, kan iemand vir my 'n tissue bring? Wat is die res? Ek vir jou gesê ek's dors. Lyk ek vir jou soos 'n vleisvreter. Okay, kat. My kat. Make-up! Ek's net hier so, maar sover was almal baie nice gewees. En Groothond? Ek dink Groothond is 'n genius. Dit is my boy. Is it possible I can order 3 boiled eggs? 3 boiled eggs? Yeah, okay. So how's 10 minutes? Yeah, perfect. Thanks so much. I'm wearing a pink cap. Ja, jy is die ou met die pink cap, ja. So, is alright. Ketting. Yes, ek kan reënboogperty meer soos jy wees nie. Nie lekker ou eiertjie wat nie. O, lekker ou groen ding ook al op. Ja, R60 vir die fucking 2 eier. Perfek gaar. Ek eier op my ketting nie. Neem hulle my af. Hey, ek het onbyt. Ek ken al vir Groothond vir baie jare en ons het al Ek dink een van die uitdagings is om Prating nog vars te hou en seker te maak daar soos... Skies, ek moet hierdie vaders. Wat tel hierdie nou op? Jonas, hallo? Arnold Vosloo hier, hoe gaan het? O, hi Arnold, hoe gaan het? Lekker, lekker. Hoorie, ek stel belang om die huis van Prating te word en om Groothond se plek in te neem. Ek verstaan, dis reg met jou, nee? Ja, die posisie is nog beskikbaar. Luister hier, jou vark! Dis Groothond! O! Wat jou, Dona? Jammer, Groothond. Ek wat jou! Vark! Vark! Is jammer, Groothond. Oink! Gaan jy vir my oink! Oink, oink, oink! Jammer, Groothond. Ek weet waar jy bly, jou. Nee! Jou sleg! Nee! Jou stik! Nee!